Kom ons begin sommer reguit by die begin wat sê jy moet asseblief nie impulsief optree nou nie. Daai grafiek is 'n hipotetiese pensioen. Dit gaan nie joune wees nie. Die getalle gaan nie ooreenstem nie. Maar dit is min of meer hoe pensioenfondse groei lyk oor die beleggingstydperk. En dit is vir jou pynlik duidelik dat die pensioenfonds baie vinniger groei teen die einde. Inteendeel, die laaste 10 jaar verdubbel of verdriedubbel die waarde wat daarin is. So een van die domste goed wat jy tans kan doen is om jou pensioen te onttrek in die laaste 5 jaar of 10 jaar en te dink jy gaan daai tipe groei kry. Daar is nog baie wat moet gebeur. Ons sal sien dit is tans 'n ras en blaas en dit kom lank en dit gaan nog 'n rukkie aanhou, maar daar is nog niks wat tasbaar is waar jou pensioen gevat gaan word deur die ANC as sulks nie. So asseblief toe kyk daar, moenie nou impulsief gaan en sê jy betrek nie, veral oor die pensioenfonds is iets wat mens baie deeglik moet deurdink, want hierdie is jou aftrede. Ek dink ons het klem gelê daarop dat dit is regtig 'n spaargeld. Dit is wat jy het vir jou ou dag en jy moet met groot omsigtigheid hiermee mee aangaan. Soos Dawie genoem het ook, as jy tans jou pensioen onttrek is in elk geval nie belastingvry nie, jy gaan 'n redelike groot deel van daai in belasting betaal. Nie ander kant toe nie, wat jy reeds net verloor en dan verloor jy nog die groei ook daar. Rondom pensioenkaping wat ons nou bespreek, dis ook baie belangrik om op te let dat dis nie net pensionarisse wat hier die hou gaan vat nie. Pensionarisse gaan teen die einde daar 'n redelike groot hou vat, maar die mense wie net so erg benadeel word is jou werkendes wat nou bydra tot 'n pensioenfonds wat nie net daai geld verloor nie, maar wat 20 of 30 jaar se groei op daai geld ook verloor. So vir nou hierdie is 'n belangrike stryd en dis een wat ons gaan beklei. Hierdie situasie is onhoudbaar en moet reggemaak word. Moet asseblief nie jou pensioenfonds nou onttrek nie. Bly in jou pensioen so lank as moontlik want dit gee vir jou die heel beste opbrengs veral in die laaste 5 na 10 jaar. Groei daai fonds kumulatief ongelooflik baie. Wat vir ons belangrik is ons gaan kyk na die proses rondom pensioen of dan nou voorgeskrewe bates tot dusver. Die kom 'n lank pad. Die eerste ene was in die Januarie 2019 verkiesingsmanifest van die ANC. Het hulle skielik hierdie beleid aangekondig. Nou voorgeskrewe bates is basies die regering wat 'n regulasie neergaan sit om pensioenfondse te dwing om te belê in sekere bates. Nou 'n ander naam vir gedwonge belegging is eintlik maar steel. Is daar 'n jong man met 'n mes onlangs dat ek 'n gedwonge belegging van my selfoon aan hom doen. En dit is dieselfde gedagte. So dis basies wat hierdie is. Dit is destyds al toegepas, maar nou het hy die kat het weer gekom. Toe na ongelooflike publieke weerstand. Met mense wat herhaaldelik gesê het, maar jy gaan nie my geld gebruik nie. Oktober 2019 het die ANC 'n uitdraai gemaak op hierdie beleid en gesê, maar hulle het nou nie eintlik so bedoel nie, ons het dit net verkeerd opgeneem, hulle gaan dit nie belê nie. Maar, soos altyd, Januarie 2020, toe kom Kusatu met 'n nuwe plan, wat dieselfde uiteinde het, wat sê, maar ons gaan die staatspensioenfonds belê of gebruik, om 250.000 miljoen rand van Eskom se skuld net af te skryf. Hulle is nie daarom ten minste eerlik. Hulle sê daar gaan geen opbrengs op hierdie belegging wees, jy gaan dit net verloor. Maar jy doen dit heldhaftig in diens van die land. So 3 Februarie Besigheidseenheid Suid-Afrika gesê hulle dink is 'n slim idee. 4 Februarie minister Gordhan, 5 Februarie president Ramaphosa, 6 Februarie toe Kusatu gesê maar daar is nou konsensus bereik. Ons gaan ander mense se geld gebruik om Eskom se skuld te betaal en toe uiteindelik 7 Februarie het die ander mense vir eerste keer gesê, dis nou die staatspensioenfonds, maar ons weet niks van hierdie plan nie. Ons is nog nooit gekontak nie. Nou hierdie sê vir jou, dit is hoe hierdie proses in die ANC terme werk. Hulle probeer eers 'n ding in die publiek skep en dan daai werklikheid probeer hulle daarna in wetgewing vasvat. So, as nog nie wetgewing nie, maar hulle probeer die narratief stoot in 'n rigting en dis waar die geveg gaan wees. 11 Februarie, toe na weerstand van ons en dan Fedusa en 'n paar ander, toe doen Kusatu afstand van die plan en sê, jy nou, maar hulle het nou nie dit gedink nie. Hulle het nie gedink dat werkers ongelukkig gaan wees daarmee as hulle geld weggegooi word nie. En toe maak hulle die tweede uitdraai. So dis die tweede keer wat sterk weerstand gewerk het ten einde hierdie om te draai. En dan het jy 26 Februarie minister Mboweni wat sê, maar hy dink as ons hierdie gaan doen, dan moet ons nie onsself beperk tot die staatspensioenfonds nie. Ons moet almal se spaargeld vat. Ons kan nie net een ou hê wat hierdie doen nie. Ons moet privaat pensioenfondse ook vat. So ons begin met die siklus weer. Ons gaan weer vorentoe. Nou, wat hierdie fonds sê is, die ANC se geld is op. As die begroting een ding gewys het, is die geld is nie net op nie, die skuld is ook op. Daar is niks. Daar is niks meer in die staatskas nie. En hier is hierdie wonder tower spaarvarkie van pensioene wat hulle graag wil aanraak. En hulle probeer allerhande metodes. Hulle het nou al 2 of 3 probeer om daarby uit te kom. Hulle probeer deur die voordeur, agterdeur. Ons is nou al omtrent by die badkamervenster waar ons regtig probeer uitkom by pensioengeld. Maar die weerstand werk en ons kan hulle elke keer stop.
En die rede hoekom ons hierdie weet is, die ANC praat gereeld in strategy en tactics van balance of forces of die magsbalans. Nou waarop het neerkom is, ons kan slechts iets doen wanneer die magsbalans van so aard is, dat ons nie gaan teenstand kry nie. En indien ons teenstand kry, dan vat ons selfs 2 of 3 stappe terug, voordat ons aangaan. Ek dink, as iets jou les rondom die laaste 25 jaar, is die ANC doen nie wat hy mag nie, hy doen wat hy kan, en dit beteken, jy laat hulle toe, om dit te doen as jy nie weerstand bied nie. Tans is die magbalans vir pensioenfondse nie in hulle guns nie, maar hulle probeer desperaat met hierdie publieke diskoers dit in hulle guns kry. En dan, wanneer die magbalans in jou guns is, dan gaan jy oor tot wetgewing. So vir ons lê die strydterrein daar op die oomblik. Dit bly net immoreel. Dit is nie reg nie. Wat hulle voorstel klink mooi in abstracties. Prakties wat hulle voorstel is dat iemand wat 30 of 40 jaar gewerk het, sy spaargeld gebruik word om 'n Gupta se huis in Dubai af te betaal. Dit is die netto effek hiervan. Die Gupta's het daai geld gesteel by Eskom, hulle gaan nie geld terugbetaal nie, jy gaan daai moet inbetaal. Dis uitsonderlik sinies om te sê ons is nou in 'n krisis, nou moet ons almal uithelp wanneer hulle eie handig hierdie krisis geskep het en niks aan gedoen het vir 8 na 10 jaar nie. Hulle was in staat daartoe. En dan het jy natuurlik die maar sal nou daar uitkom die siniesheid om dan te sê maar terwyl ons pensioengeld moet gebruik om Eskom te red, moet ons ook Soweto se skuld afskryf. Dis daarom as ons regtig in die krisis is en almal moet opoffer. Waar kom julle vandaan? Die volgende een is moenie val vir die vals dilemma nie, dis die nuwe taktiek nou wat ons sien, is vals dilemma is 'n ding wat as jy ouer is, dan weet jy, dit werk fantasties goed, jy sê vir jou kind, dis pompoen of broccoli, dis die 2 opsies, en dis al 2 opsies, en dan kies jy nou maar die slegste een van die 2, maar hierdie is nie die werklikheid nie, ons word tans vertel, wel is of pensioenfonds of 'n totale inploffing van die staat, nou dis loutere twak, is glad nie so nie, daar is duisende opsies tussenin, wat ons kan gebruik om Eskom se skuld te betaal, ons hoef geensins pensioenfondse te vat nie, ons kan net plan ons staatsbesteding inperk en vir die eerste keer spandeer wat ons inkry, net die tekort van die jaar, die 6.3% tekort, is al Eskom se skuld afbetaal, onmiddellik, so daar is verskeie opsies wat nog tot ons beskikking is, om hierdie te doen. Daar is geen manier waar jy kan ook in elk geval aanvoer dat ons is so diep in die in 'n krisis, ons moet mense se geld nou basies se spaargeld steel om dit reg te maak nie. Dit is nie iets wat aanvaarbaar kan wees nie en dis nie iets wat jy hoef te aanvaar nie. Vir ons lê ons volgende strategie nou en wat ons moet doen hier is ek is saam met Dawie daar herhaaldelike dringende in jou gesig weerstand hierteen op beide forme. Een is, ons moet die magsbalans so ver as moontlik terugdruk en sê, maar julle gaan nie aan pensioengeld raak nie. Dit is nie net ons wat geraak word nie, dit is elke werker in Suid-Afrika en daar is maatskaplike gevolge hier aan. As ou mense nie meer kan aftree nie, dan is dit jonges wat daai moet dra. Nou moet jy, waar mense moet eet, hulle moet mediese sorg kry ergens en let nie eie befondsing nie, dit het 'n wesenlike impak. Die tweede een is finansieel, daar is die idee dat pensioenfondse se geld onder 'n matras ergens lê. Dis nie waar nie. Dit is in die ekonomie tans produktief belê. Wat jy voorstel is dit moet uit produktiewe bates uitgaan en in onproduktiewe bates ingaan. Dit is welvaartvernietiging op 'n skaal wat ons nog nie geken het nie. En die derde is om te sê, maar daar is baie opsies. Daar is verskeie opsies waarmee ons hierdie kan uitsorteer. Hierdie is nie al plan nie en as jy net op hierdie plan fokus, dan is jy besig om roekeloos te wees. En dan om die ministers in die bek te ruk en te sê dit is regtig roekeloos en onverantwoordelik om op media konferensies hierdie tipe uitsprake te maak sonder dat jy dan wetgewing of enigiets soos dit waarop mense kan kommentaar lewer of kan beveg in die hof daarna voorstel. Jy hou die hele tyd hierdie krisis aan die gang en die paniek aan die gang en jy is te bang om enigiets te doen daaraan. Stop dit of wys vir ons wat jy wil doen dat ons jou kan stop of bly stil. Dankie.